Hierdie week op Jy is my liefling ontmoet ons die top 10. Elkeen kry 'n geleentheid om 'n Anton Goosen liedjie te sing en hulle sing ook duette vanuit Liefling die movie. Die speletjie is nou verby. Hier is een girl wat 'n ongelooflike geleentheid gaan hê as sy hierdie kompetisie wen en ons is eintlik baie baie gaaf. Okay. Ja. Moet dit nie misloop nie. Sondag aand 7:30 net hier op kyk.